Goeiemôre, groet jy in die bekoorlike naam van ons Here Jesus Christus. Graag wil ek die volgende aan jou voorhou. God se goedheid hang nie af van ons omstandighede nie, maar van sy onveranderlike karakter. Die kruis is die grootste bewys dat God se goedheid sterker is as ons sonde. Elke nuwe dag is 'n stille getuienis van God se aanhoudende goedheid. Die Here se goedheid is nie beperk tot ons verdienste nie. Dit vloei voort uit sy genade. Die son mag ondergaan, maar God se goedheid doen dit nooit. God se goedheid is die anker van ons geloof, waarin ons kan vashou wanneer die lewe rof raak. Ek wil dan graag saam met u vanmôre lees uit die woord van die Here en wel uit Psalm 8 en wel vanaf vers 4. Die psalmdigter kom en hy skryf: As ek u hemel aanskou, die werk van u vingers, die maan en die sterre wat u toeberei het, wat is die mens dat u aan hom dink en die mensekind dat u hom besoek? U het hom 'n weinig minder gemaak as 'n goddelike wese en hom met eer en heerlikheid gekroon. U laat hom heers oor die werke van u hande. U het alles onder sy voete gestel, skape en beeste, die almal, en ook die diere van die veld. Die voëls van die hemel en die visse van die see wat trek deur die paaie van die see. O Here, ons Here, hoe heerlik is u naam op die ganse aarde. Ek wil dan graag vanmôre met u gesels rondom hierdie gedagte, gekroon met eer in 'n gebroke wêreld. Ek wil dit aan jou stel vanmôre dat God goed is, dat God in jou as mens belangstel, dat jy vir hom kosbaar is. Nou, ons het verlede week gesels oor Job en Dawid en oor die vraag, wat is die mens dat u aan hom dink? Job se vraag het uit pyn gekom, terwyl Dawid se vraag vir ons weerspieël dat dit kom uit aanbidding. Waar Job voel God kyk te veel, voel Dawid God kyk genadiglik na hom. Nou, ongeag waar jy jouself op hierdie oomblik geestelik of emosioneel mag bevind, God het jou onvoorwaardelik lief en jy is vir hom baie spesiaal en baie belangrik. God formeer uit die stof van die aarde die mens. Jy meneer, jy mevrou, is God se handewerk. Efesiërs 2 vers 10, want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei, sodat ons daarin kan wandel. Ja, jy is God se handewerk en hy het jou geskape met 'n doel, sodat ek en jy hom kan verheerlik in ons lewens wandel. God kom en hy blaas in die mens die asem van die lewe, Genesis 2:7, en die Here het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van die lewe geblaas. Wat gebeur hier? God kom en hy deel sy lewe met die mens. Hy plaas iets van homself in die mens. Hy skape die mens na sy beeld. En God het die mens geskape na sy beeld en hom aangestel oor die werk van sy hande. Ons kan dit vanmôre aan mekaar stel dat God het in die mens belê, in jou meneer, in jou mevrou, in jou jong mens, het God belê. Met die mens sou die Here 'n verhouding hê, nadat hy alles geskaap het. Kyk God na alles en dit was vir hom baie goed, volgens Genesis 1
vers 31. Tog breek daar 'n oomblik aan, dat die mens deur rebellie, ongehoorsaamheid, as gevolg van sy eie vrye keuse, sy heerskappy wat God aan hom toevertrou het, oorhandig het aan die vyand, naamlik die duiwel. En as gevolg daarvan breek die stikkindheid en die gebrokenheid van die wêreld na vore. Die mense verhouding met God word verbreek. Tog kom God in sy liefde en sy genade en hy stel steeds belang in die mens. Hoekom sou God aandag gee aan die mens? Nie omdat ons groot is nie, nie omdat ons dit verdien nie, maar omdat hy kies om ons lief te hê. Ja, niks kan ons van sy liefde skei nie. God gee aan die mens aandag omdat hy liefde is. Nie omdat die mens sterk is nie. Nie omdat die mens volmaak is nie, maar omdat God se hart na die mens toe neerbuig in liefde en in genade. Dit kry gestalte wanneer ons lees in Johannes 3:16, want so lief, hoe lief? Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. U sien, deur Jesus Christus kom herstel God sy beeld in die mens. Ja, God herstel sy beeld in die mens deur die dood van Christus. Daar is opnuut 'n verhouding, vergifnis en versoening vind plaas, omdat hy jou liefhet, omdat hy jou geformeer het, omdat hy jou geskaap het. Ons kan dus vir mekaar die volgende sê: die mens is die voorwerp van God se genade, van God se guns, onverdiende guns. Die mens is die ontvanger van sy besoek. Nou sê die psalmdigter dat God die mens met heerlikheid en met eer gekroon het. Wat beteken dit om as gekroonde prakties te leef? Dit beteken ek leef met 'n identiteit. Ek is 'n kind van die Here. Ek leef nie met minderwaardigheid nie. 'n Gekroonde mens weet wie en wat hy is. Hy's nie arrogant of hoogmoedig nie. Hy beskou nie as verhewe bo ander nie, maar hy's bewus van die feit dat God waarde aan sy lewe toegevoeg het. Ek wil vir jou sê, jy's nie 'n niemand nie. Jy is 'n iemand waarin God belê, wat hy bereid was om sy seun terwille van jou en terwille van my te laat sterf aan die kruis van Golgotha. In hierdie gebrokenheid stap God tevoorskyn en hy raak jou en my aan deur sy seun Jesus Christus. Daarom wil ek vir jou sê, as gekroonde mens is jy bewus van die feit dat God waarde aan jou lewe toegevoeg het. Om gekroon te wees beteken jy laat nie sonde of mislukkings of mense se opinies jou identiteit definieer nie. Jy is gekroon nie net om 'n kroon as versiering te dra nie, maar om gekroon te wees beteken God vertrou aan jou heerskappy toe. Maar dit beteken ook rentmeesterskap. Jy leef verantwoordelik. Jy verteenwoordig die Here hier op aarde. 'n Kroon verteenwoordig 'n koning. Om gekroon te wees beteken jy verteenwoordig iemand groter as jouself. Daarom is jou woorde, jou besluite, jou karakter iets wat God
se heerlikheid tentoon moet stel. God se teenwoordigheid tentoon moet stel. Die vraag is dan nie net, wat wil ek doen nie, maar, wys my lewe iets van my koning. Daarom leef ek met nederigheid en met waardigheid. Dis belangrik. Psalm 8 begin met God se majesteit. Let daarop, nie die mens se grootheid nie, maar met God se grootheid. Dit is hy wat die mens kroon. Hy is die koning van alle konings. Ek wil afsluit deur vir jou te sê, God sien jou in jou verwondering. Wanneer jy opgewonde is in jou vreugdes, maar hy sien jou ook in jou worsteling. Hy besoek jou elke môre nie om jou te breek nie, maar om jou te dra. Hy toets jou nie om jou te vernietig nie, maar om jou te vorm. Hy dink aan jou omdat jy sy beeld dra. Wanneer jy dus vra, wat is die mens? Hoor vanmôre die Here se fluistering. Jy is die een vir wie ek elke môre opdaag. Jy is die een na wie ek my hand uitsteek. Jy is die een wat ek nooit uit my oog verloor nie. Jy is vir my kosbaar en waardevol. Moenie toelaat dat die duiwel vir jou sê, jy is 'n mislukking, jy is niks werd nie. Nee, vriend, God het in jou belê. Jy is gekroon met eer en met heerlikheid, as 'n koning om God hier op aarde te verteenwoordig. Mag jy dan in hierdie dag en in hierdie week wat voorlê, besef dat dit God is wat waarde aan jou lewe toegevoeg het. Lig jou kop op. Weet, jy is geliefd. God het sy seun gestuur, terwille van jou, terwille van my, sodat ons in 'n verhouding met hom kan staan en sy beelddraers, sy verteenwoordigers hier op aarde kan wees, wat aan hom die eer sal gee. Vrede vir jou. Kom ons bid saam. Aan U die alleenwyse God, kom toe die eer, die dank en die lof van ons harte. Ons erken U grootheid, U koningskap, U majesteit en heerlikheid oor en in ons lewens. Mag dit wees dat in ons lewenswyse U opgelig en U verheerlik sal word, bid ek in Jesus lieflike naam. Amen. Onthou, God is groter as die grootste storm wat jy ooit kan beleef. Onthou, hy sal jou dra. Vrede vir jou. Jy moet mooi loop. In die stilte van my hart hoor ek U stem so sag, al het ek soms verdwaal. U liefde laat my wag, wanneer ek breek, wanneer ek val, is U genade daar. U hou my vas, U dra my deur. U liefde is so klaar. U liefde bly
van dood tot lewe, het U my naam geken. U liefde bly deur elke dag, my hoop, my veilige plek. Heer, ek leef net in die liefde wat my siel weer werk. In elke traan, elke gebed is U naby my, Heer. U liefde skryf my lewenslied, oor en oor, weer en weer. Geen diepte, geen hoogte, geen storm of vrees kan my skei van U liefde, Jesus. U trou sal altyd wees. U liefde bly my anker vas, my lied in donker nag. Ek gee my hart, ek gee my lewe, hier net aan U krag. U liefde bly deur elke dag, my hoop, my veilige plek. Heer, ek leef net in die liefde wat my siel weer wek. Heer, ek leef net in die liefde wat my siel weer wek.